Nou, hierdie story is een bietjie meer sensitief en op een manier. Niet te ver van ons huis af nie was die technikonse swembaddens. Daar was twee swembaddens gewees. Een was, ek dink, seker omtrent die Olympiese standaard gewees met een baie hoë duikplank. En die andere ene was een heel wat kleiner swembad. Ek skat, hy was seker so 3 meter breed, miskien by so 6, 7, 8 meter lang. Ja, ek sê iets in die lijn, maar hy was lekker diep geweest, selfs in die vlakkant was hy lekker diep, so ek het baie geniet om daar te swem. En wat lekker van die swembad was, is die gras is mooi gelijk en dan een stukkie cement en dan en die swembad was redelijk vol. So ek het ontzettend geniet om voluit te hardloop en dan in die swembad te duik. Och, dit was te lekker. Ek kon uitklim, gaan staan weg, hardloop en duik, klim uit en herhaal dit heel dag deur. En jong, een dag swem ons weer typisch by die swembad en hier hoor ek joi, wat dit, hier so kom my ou volks hier om die hoek met uitlaatpyp wat so lekker uitbarstings het en backfire en het klap en ons kyk die story sê, wow, wie is dit? Nou, ek klim so groot vrou ouwer met geharde lyne na gesig, klim sy daar uit met so klein dochterkie. Kijk, die stories, ons had haar nog nooit gesien nie. En sy, jy kan dadelijk voel, los my uit, is die gevoel wat die vrou het, maar okay. En met so rasper stem, so lekker oor rook stem. En sy en die ou dochterkie swem daar, en ek onthou, ek sit by die groot swembad, en sy son myself so bykie daar som, en die vrou klim uit, maar haar swemkleer is so bykie los en jy weet iets val uit en ek sien nou ongelukkig toevallig raak en sy korrigeer die situasie so en sy sê, kyk so vir my, sy glier my so aan, sy sê nou ek moet iets bynoem voor ek sê wat sy gesê het. Ek sê maar oukie, typiese ou knopknie sienkie, nou jy weet ook om met jy knopknie, van dit wat bo en onder die knie is, is nie baie dik nie en dis nou typies my situasie. Weet, so lang tingere gesienkie. Sy klim uit en toe ek nou van gekyk het op hy verbouwererende oomblik, kyk sy my, gluur sy my so aan, en sy sê vir my, wat kyk jy, kraanvoel? Nou, elke keer as ek daar aan dink, en het sal seker my hele lewe deur wees, lach ek. Wat kyk jy, kraanvoel? Ach, shame. Die uitdanne is ek al lang al onder die klonte, maar tot vandag toe nog laat sy my lach. En dat ek dan vir myself kan lach is lekker.